Ek voel dit is verskriklik belangrik dat dat iemand kan besluit in wat se taal hulle wil geskool word. Vandag is 'n uitstekende dag om Akademia se eerste golfdag so te kan aanbied en af te skop neem ons Akademia na hoër hoogtes. Dit wat Akademia doen is dis ons toekoms. Om jou moedertaal te kan dink en droom en studeer en werk eendag. Eintlik om 'n hele Afrikaanse onderwys pipeline te hê om eerste in studente by Akademia of by Afrikaanse universiteit uit te kry en vandag om die beginsels te begryp en vas te lê is jou moedertaal die beste. Ons beplan om in 2025 'n omvattende residensiële kampusmodel daar te sit en ons het planne vir 5000 voorgraadse studente, 2000 nagraadse studente en ons vorder nogal fliks mee daar. Dit is belangrik om verantwoordelikheid te vat vir ons eie toekoms, verantwoordelikheid te vat vir ons eie kinders se toekomste. Dit beteken dat instellings soos die Akademia Skenkingsfonds ondersteuning nodig het. Golfdag is deel daarvan, maar ons kan ook baie meer doen. As die Skenkingsfonds eers goed op dreef is, as hy eers lekker in die gang is, gaan dit eksponensieel groei. In baie jare, baie min golfdae wat so goed beman is op elke gat. So ek dink Akademia kan daar pleintjie in sy hoed vat. Dit is 'n goeie dag. Ek het al lank al gesê dat Akademia is eintlik maar die antwoord vir Afrikaans sprekendes. Privatisering is die toekoms, so Akademia is die antwoord.